Welkom terug. Frans Cronje is die uitvoerende hoof van die Instituut vir Rasverhoudinge en ook die skrywer van 'n tydsreisigersgids vir Suid-Afrika in 2030. Frans, baie welkom. Net vinnig oor hierdie nuus oor ons resessie die laaste twee kwartale. Wie se skuld is dit? Is dit 'n wond wat ons onsself toegedien het? Tot 'n groot mate ja. Voorspelbaar en voorspel deur sekere ontleeders. Dit is net onmoontlik dat ons land kan groei binne die perke van die huidige vyandige beleidsomgewing. So, dit is baie min beweegruimte uit 'n fiskale oogpunt. Ons gaan nou by jou vier scenario's kom tussen nou en 2030. Maar wie word polities versterk deur slegte ekonomiese nuus soos wat ons nou gekry het? Wel kyk, as jy 'n ANC-ontleder is en jy sit vandag en vra die vraag, waar kom al jou moeilikheid vandaan? Baie van daai moeilikheid kom uit die nuwe jong swart middelklas. Dis die leiers van die DA, die nuwe leiers en van die EFF. Dis die jong aktiviste en ook die jong joernaliste. En miskien is daar 'n groep minder demokratiese ANC denkers wie voel dat hulle 'n meer suksesvolle toekoms mag hê in 'n laaggroei Suid-Afrika, een waar mense selfs armer word as in die Suid-Afrika van 'n beter lewe vir almal, waar die opkomende de jong middelklas die party al hoe meer destabiliseer. As jy vra wie is die leiers van die oppositie, dit is presies daai better life for all, 'n slagspreuk van die 94 verkiesing. Dit is daai ouens wat aan die voorpunt sit van baie van die huidige oppositie teen die regerende party. Goed, maar in 'n zero groei of laag groei of resessie omgewing, kry mens nie 'n better life deur werkskepping nie. Jy weet, so hoe kry jy dit dan? Kry jy dit in jou tweede scenario om net hulle begin uitpak die waar die linksgesindes oorneem tussen nou en 2030 deur nasionalisering, hoe kry jy dan 'n beter lewe vir party, vir die elite? Wel, niemand gaan eintlik 'n beter lewe hê nie. In reële terme is dit alreeds die geval die afgelope 2 of 3 jaar, dat in BBB terme word ons as land eintlik armer. En dis iets wat nie gebeur het sedert die jare 80. So ek dink almal gaan tot 'n groter of kleiner mate verarm in wat 'n baie laag groei en miskien negatiewe groei 'n toekoms vir die land gaan wees. Kom ons kyk net nou die vier Frans, jy begin by waar die regsgesindes sogenaamd, nou nie tradisioneel regs soos uit die 80s nie, maar in die ANC sê maar oorneem konservatiewe beleid, maar Singapore Rwanda model, hoe lyk dit? Kyk, die vraag wat ons wil beantwoord in die boek is wat gebeur in die volgende dekade. En die doel is dat jou kennis oor die toekoms so goed moet word as jou kennis van die huidige omgewing en die geskiedenis. En een van die scenario's is die opkoms van die regses. Ons draai in die rigting van die tipe Asian Tiger ekonomie. Ons sien dit huidig in Afrika en Rwanda, 'n minder demokratiese samelewing waar die staat sy mag gebruik om pragmatiese, redelik slim, konservatiewe selfs ekonomiese beleidsveranderings af te dwing op die land, wat maak dat ons hoër vlakke van kapitaalbelegging lok, vinniger begin groei, meer werk skep, lewensstandaarde styg, selfs raak ons 'n minder en minder demokratiese samelewing. Maar mens sien sekerlik nie so baie tekens daarvan nou nie. Sien jy meer tekens van die volgende scenario waar die linksgesindes, dit klink amper soos 'n Venezuela uitkoms, miskien 'n groter rol vir die EFF in die regering, pressing of dissent skryf jy, hoe lyk die linkse? Dis nommer 2. Die opkomst van die regtes is 1. Nommer 2, as jy daai tipe staat kry, maar sonder die beleidsveranderings, dan sit jy in wat ons noem die scenario van die tirannie van die linkse. Daar is ons in 'n diep langtermyn resessie, kapitaal en bates vloei land uit, die beste mense is land uit, demokratiese instellings in die wiele gery en ons verarm baie vinnig soos ons weer eens 'n minder en minder demokratiese samelewing word. Grond word gegryp. Grond word gegryp, genasionaliseer. Wie regeer? Dit sal waarskynlik 'n tipe van 'n ANC-regering wees, as die ANC op 'n punt in 2019 of 24 sien dat hulle steenvlakke val tot onder 50%, dan het ons geen twyfel, kom die EFF onmiddellik terug en sit vir die ANC weer in beheer van die land. En die groot ironie sal wees dat die ANC sterker word nadat hulle verkiesing verloor, as die aand voordat die verkiesing plaasgevind het. En dis die storie van die tirannie van die linkses. Nommer 3 noem jy die verbrokkeling van Suid-Afrika scenario en jy sê daar's reeds tekens dat ons op daardie
pad is. Die staat verswak, mense lewe, sommige mense lewe heel welvarend in enklaves, raspolarisasie. Dit klink skrikwekkend. Ja, ons breek op in enklaves, dis die verbrokkeling van die land. Wat gebeur is die staat is net nie daarmee toe in staat om die land te regeer nie. Hy het nie noodwendig hulpbronne, politieke leierskap van die land baklei verskriklik tussen mekaar, soos jy nou vroeër aand oorgesels het, beide binnen die oppositie en in die regerende party self. En wat Suid-Afrikaners doen is, hulle trek terug van die staat af en hulle bou enklaves, en dat sal middelklas enklaves wees. Tussen 5 en 7 miljoen mense wat 'n redelike hoë middelklas lewe standaard sal handhaaf. Daar sal landelike enklaves wees onder die groeiende beheer van tradisionele leiers. En daar sal in die arm te bestreke om ons groot stede sal daar 'n tipe van 'n bende kultuur ontwikkel wat die de facto regering in daai streke sal word. En ons breek op klas en rasse lyne. En dit is wat ons bly deur die volgende dekade. En daar is 'n sentrale staat, hy sit in die gebou en hy dink hy regeer. Maar niemand neem vir hom verskriklik ernstig op nie. Of in Saxon world, maar nie te min. En dan kom ons by die vierde, meer optimistische scenario, die rise of the rainbow, waar die reenboog narratief weer herleef. DA-ANC regering. Wel, daar is huidige DA-EFF-regering in Johannesburg, so enig iets is moontlik. Nationale partijleiers het op 'n dag by die ANC aangesluit, so die dinge kan gebeur. Die reënboogscenario is die breë koalisie. Die beter dele van die ANC en die DA na 2019, hulle saam in 'n breë koalisie wat besef hoe belangrik het is om weer die land aan die groei te kry en het moontlik te maak vir die privaatsektor om 'n hoofleidende rol te speel in die ekonomiese herstel van die land, soos lewensstandaarde weer begin te styg. Tussen die vier lê ons toekoms van die volgende dekade. Daar's nie 'n vyfde scenario nie. En ons dink daar's genoeg inligting in die huidige omgewing dat gewone mense van gewone families af, en dis mos vir wie ons die boek geskryf het, tot groot kopleiers van groot maatskappye, sonder enige twyfel, lank voor dit gebeur, kan weet wat gaan in die toekomstige Suid-Afrika gebeur, en hulle kan alself positioneer om seker te maak dat hulle nie verongeluk nie, en dat as het wel 'n beter toekoms, 'n meer voorspoedige, selfs 'n vry en open en miskien meer stabiele toekoms is, dat hulle totale voordeel kan trek uit wat in ons volgende dekade gaan gebeur. Jy glo dat die Jacob Zuma kamp actually nogal sterk staan, meer as wat mense sou dink. Indien die Zuma-kamp in December 7-4 by die ANC se verkiesingskonferensie, sou dit korrek wees om te sê dat scenario nommer 2, waar die linksgesindes wen, en nommer 3, waar ons nou miskien 'n bietjie is, die verbrokkeling van Suid-Afrika, meer waarskynlik word as die Zuma-kamp wen, en scenario 1 en 4, wat daarom hoër ekonomiese groei beloof, meer waarskynlik word as die Cyril-kamp wen? Is dit met anders as baie ontleeders dink ons dat die Zuma-kamp redelik sterk staan in die ANC en het baie moeilik gaan wees om hulle uit die weg uit te ruim. Goed, maar is die reënboogscenario moontlik? As hy kamp C4 is die reënboogscenario onmoontlik. Hulle het nie noodwendig nodig nie. Die opkoms van die regs is vir ons 'n langer termyn opsie, miskien in die vroeë jare 2020. In die kort termyn is ons redelik seker, die jare tot 2019 sal ons sê sonder veel twyfel, gaan ons in die verbrokkeling scenario dieper en dieper in daai scenario in beweeg. Dis moontlik dat 'n toekomstige administrasie en regering sonder hulpbronne om die land te regeer, hulle geld is basies gaan opraak, dat hulle gedwing gaan word om te draai in die rigting van die opkomst van die regses. Van daai model van 'n minder demokratiese staat wat goeie ekonomiese beleidsbesluite neem. Dit is die enigste politiek-ekonomiese model wat arm lande ryk gemaak het oor die afgelope 60 of 70 jaar. Ons sien reeds die voorbeelde daarvan in Rwanda en in Addis Ababa onder Hail Mary and Dessalin. En ons gevoel is dat Afrika, wat wel redelik vinnig en voorspoedig gaan, wat vinnig gaan groei en meer welvarend gaan word oor die volgende 20 of 30 jaar, gaan groei in terme van daai tipe Asian Tiger model. Die vraagstuk vir ons is, sal Suid-Afrika 'n leidende rol speel om daai model te skep op die Afrika vasteland? Of gaan ons eers deur 'n dekade van moeilike jare, 10 jaar beweeg en naderhand die res van Afrika opwaarts volg? Maar al die antwoorde sit daar in haar boek. Frans, bye bye, dankie.